gebed en dan eer ons ook die Heere net vir die inkomste en ons vraag die Heere vir sy seën. Heer Jesus, baie dankie dat ons aanbid 'n wonderlike, wonderlike God. Heere, dat U betrokke is met die mens is vir my altyd so 'n asemrowende belewenis. Net om te weet U stel belang, net om U genade raak te sien, net om weer eens te besef, Heere, dat die kostbare bloed het soveel kom vry maak in ons eie lewens en soveel vir ons kom nuut maak in ons lewe. Dankie, dankie daarvoor. Heere, ons wil U aanbid met alles in ons. Ons wil hierdie God vind, wat van Oud tot Nuwe Testament, soos die Bybel sê, dieselfde bly. Ons wil, Heere, altyd U eer vir wie U is en wat U doen. En weer eens by hierdie geleentheid, kom leer ons, o God, diep lesse, wat ons lewens sal aanraak. Leer ons, Heere Jesus, om U te kan dien met alles in ons. Baie dankie vir hierdie geleentheid. Amen. Nou, ons nooi vir jou om saam met ons uit die woord van die Heere te kom leer, en dit is uit 1 Samuel 4 tot 7, die hoofstukke 4 tot 7, en in die handboek gaan het wees bladsy 17 tot 22. Nou vriende, so 'n oomblikkie van 'n agtergrond as jy dalk bietjie iets gemis het. En het handel daaroor dat Israel is deur die rigterstydperk. God gaan nou oorskakel na die koningstydperk. Laaste twee rigters tree op en dit is Eli en Samuel, laaste twee rigters. Nou gaan die Here 'n totale omswaai maak na konings toe. Dit was 'n proses. Daar was eers 'n koning wat daar nie moes wees nie, en dit was letterlik die mense keuse. Dan gaan ons sien hoe die Here sy keuse maak in die persoon van Dawid. Wanneer jy kyk na hierdie, dan kom jy agter hoe Israel deur die rigterstydperk al geestelik verder agteruit gegaan het, so ver agteruit. Die Here roep 'n nuwe profeet en die laaste rigter, en dis Samuel. Maar iets gaan jy vind wat baie interessant is. Samuel is nog nie besig om met die volk te praat nie. Hy is nog nie besig om vir Israel te sê, kom tot bekering en maak julle lewens reg, en Israel is nog besig met afgode, reg? Besig met verkeerde goed in hulle lewe. Samuel is op hierdie stadium nie die ou wat besig is om te praat nie. En dis dan waar ons by 1 Samuel 4 tot 7 kom. By hierdie baie, baie spesiale geleentheid, lees jy van twee oorloë wat plaasvind, en jy gaan agterkom later, dat hier dieselfde twee oorloë vind plaas in elke kind van die Here se lewe. So hierdie paar hoofstukke gee vir jou twee oorloë wat plaasvind. Wat nog en meer interessant is, dit vind plaas op presies dieselfde plek. En dieselfde vyand is betrokke, maar die Bybel sê die een oorlog verloor hulle, die ander een wen hulle. Nou ek begin deur 'n baie belangrike vraag vir jou te vra, en ek wil jy moet mooi gou luister wat jy gaan moet antwoord. Die vraag is, as jy na die Here toe gaan en jy raadpleeg die Here oor een of ander saak, dis mos die regte ding om te doen. Gaan na die Here toe, Here, moet ek my besigheid koop, verkoop, of moet ek nie my besigheid verkoop nie? Here, moet ek 'n ander kar koop of moet ek dit nie koop nie? Hier's 'n ander ding, moet ek met hierdie vrou trou, moet ek nie? Reg? So hier gaan jy na die Here toe en jy gaan vra die Here oor een of ander saak. Hier's die vraag. As die Here jou antwoord en die Here sê ja. Ja, jy moet. Sal dit 'n sukses wees? Ja of nee? Die Here het geantwoord. Is U met my? Die Here het geantwoord. Die Here sê ja. Nou koop jy 'n kar, nie val die wiele af. Gaan dit so werk? Trou met die vrou en nou sit jy met moeilikheid. Verkoop jou besigheid, jy kom later agter jy moes nie. Kan dit so werk? Wel, dis waaroor hierdie gedeelte gaan. Hier's een van die verbasendste dinge wat in hierdie gedeelte staan. Ons lees in 1 Samuel hoofstuk 4, lees ons,
dat is precies wat plaasgevind het. Israël het die Here gaan raadpleeg. En toen Israël die Here raadpleeg, sê die woord van die Here, hulle vraag vir die Here, toe die Filistijnen teen hulle optrek in een geveg, en is die eerste geveg wat hier in hierdie gedeelte is, Here, moet ons teen die Filistijnen gaan veg, of moet ons nie? Filistijnen kom bij die plek met die naam van Afek bij mekaar, Israël is bij Ebenezer. En dit is letterlijk een dal wat tussen die twee is. Kom eens kijken hoe lyk dit. Daar is een groot dal tussen dit, tussen Ebenezer en Afek. Hier is die kaart. Daar is Silo. Hier is Ebenezer, kan je dit zien? En daar is Afek. Hier is die gebergtes van Ephraim. Dit stap oor in die gebergtes van Judea. So hulle veg nie op die berge nie, hulle kom hier by mekaar in die vlakte. Hier word ook die Sharon genoem. So hulle kom hier in die Sharon, by die vlakte by mekaar, daar sien u waar die oorlog nou plaasvind. Hulle raadpleeg daar die Here en sê, Here, moet ons met die Filistyne gaan veg? Here, wat is uw antwoord? En die Here sê ja. Deur wie antwoord die Here? Deur Samuel. Ek meen, as Samuel vir jou gesê, die Here het gesê, reg. Samuel se woord het altyd uitgekom. So hulle weet verseker dat die Here vir hulle wil hê, hulle moet binne in hierdie oorlog instap met die Filistyne. Op die ou einde stap hulle in die oorlog in en wat ervaar hulle? Die Filistyne wen. En 4000 manne van Israël sneuvel in hierdie geveg. Een verskriklike neerlaag wat hulle kry. Israël kom toe by mekaar en hulle vra hierdie vraag: waarom het Israël dan verloor? Ons verstaan. So jy kom by een punt waar jy vir jouself hierdie vraag vra, hoe kan het wees? Met diezelfde verbasing kom ons baie keer naar voren en sê vir die Here, dit kan nie wees nie. Hoekom ons het u dan geraadpleeg? Ons het u dan gevra? Die antwoord vind ons eerst een paar hoofstukke later en daarby gaan ons kom. In hierdie verskriklike moeilike situasie kom die oudstes by mekaar en hulle sê, ons dink ons moet die ark gaan haal. En as ons die ark gaan haal, dan gaan ons op die ou einde die Filistyne kan wen. Wanneer die ark in die laar inkom, gaan Israël bemoedig wees, en dan gaan die Here vir ons veg. Die Here gaan vir ons veg. Dus onthou dat dit is wat daai ou groot godsman op die ou, in die begin vir Eli gesê het. Daar gaan een groot geveg kom. Al twee van jou seuns gaan op dieselfde dag sterwe. En hier gaan dit waar word. Hulle gaan haal by Silo die ark. Toe die ark in die laar inkom, sê die Bijbel, die aarde het gedreun, soos hulle juig en blij is, en Israël het geroep en geskreeuw en gesing, en hulle is so blij. En die Filistyne hoor dit. Toe die Filistyne dit hoor, toe sê hulle, hulle God het in die laar ingekom. Dis moeilikheid. En hulle het gesê, wees dapper manne, hier gaan ons moet veg soos ons nog nooit geveg het nie. Ons moet veg vir ons levens. Want daar die God is 'n gedigte God. Ons vrees hom. En in daar die geweldige situasie vind die volgende dag die oorlog plaas. En toe daai oorlog plaas vind, wat gebeur? 30.000 van die Israëlische man sterf. Die Filistyne het so 'n oorwinning. Onthou het God geraadpleeg. Hier verloor hulle die geveg totaal en al, nie net 'n eerste neerlaag nie, maar totale neerlaag. En voordat ons verder gaan, wil ek jy moet gou iets snap. Jy snap dit wanneer jy een ding verstaan.
Israël het tot op dat stadium nog niet hulle bekeer nie. Hulle afgode was nog steeds deel van hulle levens, en die afgode het hulle nog steeds aanbid saam met die Here. Hulle is blij oor God wat saam met hulle gaan veg, aan die andere kant aanbid hulle nog die afgode. Hulle aanbid twee Here. En wie wat sê die Bijbel van dit? Dit werk nie. Heer, ek wil u dien, maar ek wil ook hierdie sonde in my lewe hê. Werk dit? Dit gaan nie werk nie. Jy bid tot die Here en weet wat gaan gebeur. Die Here gaan nie en kan nie deurbreek vir jou. En Israël het dit nie gesnap nie. Jy sien, daar was een les, daar was iets wat moes plaasvind in Israëlse lewe voordat hierdie draai kon kom. Een draai wat vir honderde jare deur die rigterstydperk geloop het. Elke keer kom Israël so oppervlakkig tot bekering, maar hulle breek nie met hulle afgode nie. Oomblik wanneer hulle oorwinning gekry het, dan is hulle maar weer terug by die afgode. Ek glo dat die mens verstaan hierdie ding as jy kyk en jy verstaan hoe die hele geestelike lewe werk. Geestelike lewe is twee koninkryke. Twee koninkryke. Hier is God, lig. Hier is die afgode en die duivel is duisternis. In die hele geestelike lewe gaan jy begryp omtrent hierdie twee werelde. Luister gauw mooi. Jy kan nie. Maar die duivel en sy nonsens karren. En dink die Here veg vir jou nie. Het jy dit gehoor? Iewers in jou geestelike lewe kom jy achter, maar dan moet een skeidslyn kom waar ek alles wat van duisternis is mee breek, sodat ek God alleen kan dien. En dan gaan jy sien hoe alles letterlik verander. Dis waar die woordkie bekering inkom. Jy moet die woord bekering baie mooi verstaan. Ek weet baie kerke het 'n totale wanbegrip van die woord bekeer. Hulle dink bekering is redding. Bekering is nie redding nie. Ek wil vir u sê, jy kan nie glo die verwarring in teologie net oor hierdie ding wat ek nou so pas vir u gesê het nie. Bekering is nie redding nie. Bekering is voorredding. Jy kan bekeerd wees en nie gered wees nie. Weet jy dit? Al wat bekering is, is omdraai. Nou draai jou rug op die afgod, jy draai jou gesig na God toe, is jy gered. Is nog nie redding nie? Dan kan ek het met my hande verduidelik. As hierdie die Here is, en hierdie is jy, ons is so gebore met ons rug na God toe. Elke mens word so gebore, niemand is beter as die ander nie. En iewers in jou leven moet jy tot bekering kom, dit beteken, nou draai jy jou gesig na God toe, en jy draai jou rug op sonde, dis bekering. En ek breek daarmee, ek maak klaar hiermee, is ek gered? Nee. Wanneer word ek gered? Die dag is ek Jesus aanneem, hier is ek gered. Jy moet Jesus aanneem. Bekering red jou nie, bekering vat nie jou sondes weg nie. Maar jy kan nie gered word, as jy nie tot bekering gekom het nie. Sien jy dit? Jy kan nie Jesus aanneem nie. Jy moet omdraai. En as jy omgedraai het, kan jy Jesus aanneem. Bekering is altyd belangrik voor redding. Maar die geestelike lewe is dieselfde. Kom een stadium in jou lewe wat jy jou rug draai op goed wat verkeerd is in jou lewe, en as jy jou gesig draai na God toe, nou het jy tot bekering gekom, dan kom jy achter, maar die Here werk vir jou, en die Here stry vir jou. En is so belangrik om hierdie ding te snap, want ek en jy gaan letterlik in ons lewe met gevegte met die Filistyne te doen kry. In hierdie eerste geveg het Israël geweet, die Filistyne het wapentuig en tegnologie wat hulle nie het nie. Hulle is so gevaarlik, ons moet God raadpleeg. Hulle doen die regte ding, maar hulle draai nie om van sonde nie. En net daai ding maak het hulle hierdie verbasende vraag vir hom, maar hoekom stry God dan nie vir ons nie? Ons raadpleeg hom, ons kom na hom toe, maar hy stry nie vir ons nie, hy veg nie vir ons nie. Op die ou einde leer het vir ons hierdie verskriklike belangrike ding. Ons kan somtyds bid en God antwoord nie. Hoekom antwoord die Here nie op tye nie? Daarmaal is daar goed in ons lewe wat ons nie meer breek nie. Ons maak nie klaar nie.
Dus een van die fantastischste dingen in jouw leven om te ervaren is een God wat gebed antwoordt. Jij bid en hij antwoordt. Maak klaar met dingen. Breek dier. Ik denk als we zo kijken naar Israël, toe hulle die ark daar in die laar inbring en jy sien, oog, hulle was daar maar blij. O, hulle het gedans en hulle het gesing. Hulle die Heere geloof, hulle die Heere geprys. Als ons mooi kijkt daarna, sal ons dink, dis een wonderlijke kerkdienst wat hulle het. O, hulle hou goed kerk, jong. Mense, daai kerk. Hulle kan vir jou door die Heere loof en prys. Hoe klink dit? Nou, voor jy nie breek met die afgode, nie is die Heere nie daar nie. Wat gebeur hier? Hulle bring die ark binnen die laar in. Wie wat is die ark? Dit is een gewone boks as die Heere nie daarin is. Dus wanneer mense godsdienstige handelinge het, maar die Heere is nie saam. Die Heere was nie saam. Dit is wanneer een mens by die punt kom waar jy sê, weet jy wat, as ek die ark hier het, het die Heere nie kees en jy gaf my, ek gaan my gebed moet antwoord. As ek die ark hier het, sal God vir ons moet weg, het nie kees het. Julle weet, ons probeer baie keer die hele Heere in een boks druk met ons gebede. Heere, het hier nie kees in nie, nie? U weet, ek is in een baie moeilike situasie, en Heere, vir u kind se onthalwe, het nie kees in nie, sal my moet help. U is getrouw mos, Heere. U het gesê, sal my antwoord, hier is die beloftes. En wat gaan gebeur? Jy gaan tweede kom. Jy gaan tweede kom. Dis hoe God werk nie. Jy kan die God manipuleer nie. Jy kan nie vir God vertel wat moet hy doen nie. Dis die verskil tussen die levende God en afgode. Een afgod vat jy, jy sit hom daar so op sy plek en jy sê, dis waar jy bly. Stof hom af, haal hom af, sit hom op 'n ander plek. Nou bly jy daar. Jy manipuleer die afgod. Maar dis die God nie. Die God van die hemel kan jy nie so hanteer nie. Jy val in by sy reëls. Jy doen wat hy sê. Daarom wil baie mense vir die Here sê, en ek wil vir u sê, ek sien mense se godsdienst. Ons bly saam, maar ons dien die Here. Die Here is so wonderlik vir ons, maar ons bly saam. Hoe kry jy dit reg? Die Here werk nie saam met daai goed nie, vriende. Ek bly nog maar al die tyd aanhou drink, maar weet wat, ach, die Heere is maar genadig en goed, en hy is nog altyd saam met my en vir my, en jy mis die bus. Ek weet, hierdie sonde is in my leven, maar die Heere is goed vir my, en nie is nie met werkie. Ons lees in Psalm 78 iets meer. Het is baie interessant, as jy Psalm 78 lees, jy lees twee goed daar, eerstens die Bybel sê, in daai geveg het Israel, het die manne van Efraim, wat die boogskutters is, omgedraai in die geveg en God nie vertrou nie. Ek wil gou jy moet luister wat het gebeur, binnen hierdie geveg. Die manne wat die boogskutters is, is Efraim, hulle skiet met die pijlenboog. En hulle is die manne wat achter staan, jou archers staan nie voor nie, hulle staan achter, hulle skiet boor die mense, dan tref hulle die vijand. Hulle is nie in die voorste linies nie, hulle is achter. En die Bybel sê, die manne van Efraim het God nie vertrou nie, en hierdie situasie het hulle, toe hulle sien die geveg raak swaar, het hulle omgedraai en hulle het weggevlug. En die Heere sê, ek verlaat Efraim. Ek gaan verder nie in Silo bly nie, raai mense kom my nie vertrou nie. Tweedens lees jy, in vers 60 tot 61, dat God gesê het, en ek gaan my heiligdom in Silo verlaat, en ek gaan nie terugkeer nie. In hierdie eerste, in die tweede, letterlik die tweede dag, wat hierdie geveg sou plaasvind, sterwe toe 30.000 manne van Israel. Hofni en Pinehas sterf in dieselfde oorlog, in dieselfde oorlog, toe vat die Filistyne die ark. En Israel is platgeslaan. Daai stadium, by die plek, met die naam van Ebenezer, het hulle die grootste neerlaag denkbaar, die Bybel sê, en hulle het gevlug, elkeen na sy tente toe, elkeen hardloop, allemaal is weg.
En toe kom daar een boodskapper aan in Silo. Die Bijbel sê, en hij was een Benjaminiet. Nou, alles in die Bijbel het een betekenis. Hoekom een Benjaminiet? Gaan lees die rest van die Bijbel en kom je achter, het was van die krachtigste helden wat daar was, was die Benjaminiete. Hulle was geweldige vechters. Hier kom hij met geskeerde kleren daar aan. En die hele stad van Silo huil, dat was een groot stad. En so aan die noorde van die stad van Silo was dan die tabernakel wat opgerig was. En Eli het gehoor die geskreeuw en die gehuil en wat aangaan. En daar kom hier die boodskapper by Eli aan. En hij geeft die boodskap. Hij sê, Hofni en Pinias is dood. En die ark is gevat en ou Eli, wat gerei het op sy stoel, nee jong mense, het achter oorgeval en sy nek gebreek. En op die ou einde sterwe ook Eli op diezelfde dag. Dis nie al nie, die profesie word vervul, die boodskap kom by Pinias se vrou aan wat zwaar zwanger was, en als gevolg van hierdie skok, haar man is dood, haar skoonpa is dood, die ark is gevat, op daai oomblik gee sy geboorte, sy sterf in die proces, en sy gee die seentjie se naam Ikabod. Ikabod beteken, die heerlijkheid van God het ons verlaat. Dis klaar. Dis by die laagste punt van ons leven. Dis finaal. Ikabod. Hier is net een steen, wat hulle gekry het, toe hulle opgravings daar by Bet-Sames gedoen het. En wat staan op die steen? Die Filistyne het ons aangeval. En die naam Hofni staan ook op hierdie steen. Bevestiging van vir precies wat daar plaasgevind het. Partymaal dan kom mense op hierdie Ikabod stadium in hulle lewe. Jy kom by die laagste laagte punt wat jy aan kan dink. Ikabod is verby. Here, dis verby. Here, ons het die laagste laagtepunt geslaan. En die Filistyne vat daar die ark van die Here weg. Ek wil vir u sê, Israel was so plat geslaan. Gesê, Here, ons kan nie verder nie. U veg nie vir ons nie. Kyk, waar moes God Israel uitbring voor hulle bekering? Kan u dit sien? Hoekom moet die mens eerst by die laagste laagtes kom? Hier is iets baie interessant. Daai jare het hulle altyd herdenk, as hulle een nasie kan oorwin, dan sê hulle, ons afgod wat ons aanbid, het hierdie God verslaan. Wat denk julle die Filistyne gesê? Ons afgod, ons God, Dagon, het Yahweh verslaan, is wat hulle sê. Hier is iets interessant wat in die geskiedenis plaasgevind het. Almal van u ken die Colosseum, nee, wat in Rome staan. Weet jy, hoekom is die Colosseum gebouw? Die Colosseum is gebouw door Titus en sy opvolger natuurlijk Vespasianus. Dis die grootste Colosseum in die hele wereld wat ooit gebouw is. En hulle het het gebouw vir een rede. Titus het in 70 na Christus Israel aangeval en vernietig. Die tempel afgebreek, en hier sien julle die Arch of Titus, wat tot vandag toe in Rome staan, dis hoe hy lyk, en op hier die Arch is aangebring hoe hulle die tempel, weer eens, kan jy sien, die tempel sy implemente gevat het, en na Rome toe verskuif het. Precies wat hier plaasgevind het, het plaasgevind in die tyd van Silo. Hulle het die ark gevat, maar dat is een verskil. Hier, tot vandag toe vertrou ons, hulle het nie die ark gevat nie. Die ark, sover ons verstaan, is onder in die tunnels. Daar onder die tempelberg, weggesteek tot vandag toe. Ons wacht dat het geopenbaar word, ons wacht vir die derde tempel om gebouwd te word. Maar hier sien julle uitgebeeld. En weet wat het die Rome geglo? Ons het die God van Israel
verslaan. Daar sien u die menorah wat hulle weggevat het en die tafel met die toornbrode, alles is hierop aangedui toe hulle dit wegvat en het staan daar as 'n monument tot vandag toe. Nou kom ons wys julle wat gebeur. Die Filistyne vat die ark. Hulle vat daar die ark en hulle sê ons het hierdie groot God van die hemel van Israel gewen. En hulle vat hom en hulle gaan sit hom in die God van hulle wat hulle aanbid en dit is Dagon. Daar was die oorwinning gewees. Daar was die oorwinning. Hulle vat hom na hulle dorp toe met die naam van Asdod. Daar sien u Asdod. En daar by Asdod was die tempel gewees van Dagon. Kom ons wys gou vir jou wie's Dagon. Dis Dagon. Dit is die half mens, half vis afgod. Wat is dit? Hulle noem het nie net een meer minnie, maar een meer man. Kan ons een meer man sê, nee? Is nie een mormon nie. Mormone is weer iets anders. Dis een vandagse tyd daar in Amerika, die mormone. Hierdie is die meer man. So op bokant is hy man, hy is half mens, half vis. Dis hoe hy gelyk het. Kan jy dit sien? Wie wil nou so ding aanbid? Boop sy kop was ook een viskop gewees. Baie belangrik. Dit was die afgod wat in die Filistyne bekend gestaan het as Dagon, die Babyloniërs het hom Baal genoem. Baal. Dieselfde God wat Israel mee sikkel, het is om Yahweh te aanbid en die Baals en die Astarte te aanbid. Hierdie was een verskrikkelijke, akelige God. Dis die God aan wie hulle die kinderkies, die babiekies geoffer het. Lewendige, menslike offers. Een akelige God. Ek help net gauw asseblief vir julle jong kinders. Wat sien julle daar? Julle ken daar die Little Mermaid, nee. Wie is die Little Mermaid se pa? Half vis, half mens. Jy, waar kom het vandaan? Het is Dagon. Jy kyk nie na Little Mermaid nie. Nog verder om vir jou te sê, hierdie priesters van Dagon het hierdie viskop gedra. Raai wie dra nou nog die viskop tot nou toe? Kyk daar so. Daar is die paus. Daar is die paus. En al die kardinale dra tot vandag toe dieselfde hoed wat die priesters gedra het vandag op. Hoekom? Dis een en dieselfde story, vriende. Dis die gemengde godsdienst van heidendom en christendom. Hulle is nou nog die priesters van Dagon, niks anders nie. En natuurlijk toe gaan sit hulle die ark reg voor Dagon neer. Met ander woorde, Dagon, jy het die God van Israel verslaan. Is dit so? Nee, kans nie. Israel het gesondig. En hy staan in oorwinning nie. En hulle sit hom daar neer, want jy sien, hulle God het blykbaar die oorwinning gekry, en die volgende morgen toe hulle wakker word, daar kry hulle vir Dagon, neergeval, reg voor die ark. En toe reik hulle iets visie, nee. En hy sit hom weer op sy plek, en die volgende morgen, toe het hy weer omgeval, hierdie keer sy kop af. Maar nou wil ek, jy moet gauw iets verstaan, dis die selfde tempel, wat Samson afgebreek het. Onthou jy die tempel wat Samson afgebreek het? Dis hy. Hy het hom weer opgebouw. God het die tempel afgebreek. Hy het die selfde fout, hy bring hierdie keer die ark in. Wat denk jy gaan die gevolg wees? Selfde gaan moeilikheid kry. En die Bybel sê vir ons, en sy kop was afgewees, dit wees jou die Here se heerlikheid en krag is so groot, jy hoef nie te wonder nie, God veg vir homself hoor, God veg vir homself. Dis nie of God, die vraag is, is die Here nog daar? Kan God nog veg vir ons? Is die Here se krag nog daar? Dis die vraag wat ons het. Kyk net 'n bietjie, dit is,
Dit is. Nou wil ek gou vir jou sê, die Bybel sê vir ons, en hulle het van daai dag af, omdat sy kop afgeval het en daar gelê het op die, in die voorportaal, het hulle nooit weer op die threshold, daai drempel getrap nie. Weet jy wat is die drempel? Die drempel lê tussen die twee pilare waarop die huis rus. Wat vertel dit vir jou? Onthou jy vir Simson? Wat Simson gaan staan? Op die drempel. En hy het in die twee pilare geleen en die hele plek val in mekaar in. En tot vandag toe trap hulle daar op nie. Hoekom? Waar hulle by geloof, die hele boodskap is, die God van Israel is groter as alles. God is daar, God antwoord gebed. Het is nie asof hy nie antwoord nie. En die probleem is, toe kom hulle achter, maar weet wat, hierdie God is een levende God, wat werk, wat oordeel, wat veg teen hulle. Kan jy achterkom, God veg teen die Filistyne? Daar is vijf stede, Asdod, Gaza, Askelon, Gat en Ekron. Ekron was 10 teen die hoofstad. En hier is die vijf stede, en die Bybel sê, en die hand van die Here was zwaar gewees teen Asdod. Hulle besef God lewe. Hulle kry sy krag. Weet wat beteken die woord Asdod in Hebreeus? Dit beteken krag. Wat kom hulle achter? God het krag. En toe speel hulle die speelietjie van hot potato. Julle weet wat is hot potato. Staan so in 'n kring en dan gooi daai warm aartappel so vir die, en jy kan hom net 'n oomblik hou, dan brand hy jou hande, dan moet jy hom vir die volgende ou gooi, nê? Hier speel hulle nou hot potato met mekaar. Want wat hulle achterkom is, hierdie God lewe, hierdie God is krachtig en hy oordeel. En die mense van Askelon sê, hoorie, so ons kan hierdie ark verder by ons hou nie, stuur hom Gat toe. Toe hy by Gat aankom, Gat se naam in Hebreeus beteken wynpers. En kyk wat gebeur met hulle. En die Here bring hulle onder geweldige druk en hy pers hulle. En baie mense het gesterf. En die Bybel sê vir ons, en hulle het siektes gekry, en peste tref hulle, daar stuur hulle die ark toe na Ekron toe, die volgende stad. Toe hulle by Ekron kom, toe die mense al gehoor wat gaan aan, hierdie God veg, hierdie God lewe, hoor jy so, maar hulle skreeuw. Hulle is buite hulle self. Die Ekron in Hebreeus beteken immigrasie. En hy kom nie in die stad in nie, hy gaan net verby die stad, nog steeds tref die Here hulle. En op die ou einde, is dit 7 maande, wat die Here die klomp Filistyne tref, die een na die ander, waar die ark ook al gaan, daar is dit net verskriklike goed, dis muise, en dit is swere. Nou wil ek, jy moet gauw iets luister, die Bybel sê vir ons, en hier staan het in die Engels, tumors. Then the Lord's heavily hand struck the people of Asdod and the nearby villages with a plague of tumors. Wat is 'n tumor? Dis gewas op die brein. Kyk, jy kan daai ding nie behandel nie, nie in daai tyd nie. Tumors. Dit was so geweldig wat die Here hulle getref het, dis amper ondenkbaar. 7 maande stap verby, en ek wil jou sê, party mense het meer as 7 maande om achter te kom, maar die Here se hand is teen ons, die Here lewe, God is 'n geweldige God. Hulle vra toe hierdie vraag, is dit toeval dat hierdie goed met ons gebeur? Nou, daar is een plek in die Bybel waar die woord toeval gebruik word. Is daar so iets as toeval? Dit staan een keer in die Bybel. En die enigste keer wat in die Bybel staan is hier, toe die Filistyne sê, het al hierdie peste ons per toeval getref? Kom ons toets dit. Kom ons stuur die ark terug, ons sit dit op 'n nuwe wa. En wat ons doen is, ons gaan 2 koeie vooraan sit. Nou iets moet u verstaan, 'n koe is nie soos 'n os wat 'n ding trek nie, 'n koe trek nie 'n ding nie. Dis net hoe dit werk. Jy kan nie koe voor 'n ploeg inspan nie, jy moet 'n os voor hom inspan. Hier span hulle 2 koeie in,
Wat een melk is, betekent die kalertjes wat hulle weg. En, hulle sê, as hierdie twee koeien loop met hierdie ark, nou trek hulle waar. Dan wijst het ons, daar is niet zoiets soos per toeval nie. En wanneer hulle Israël toe stap, weet ons, maar dis Godse hand wat in ons was. En een keer in die Bijbel moet jij lees, die woord van God sê, daar is niet zoiets soos per toeval nie. Vat het vir julle leven, vat het vir alles in jou leven, daar is niet zoiets soos per toeval nie. As een God in die hemel, is een God wat werk. Die woord van die Heere sê vir ons, hulle gaan toe en hulle sit natuurlijk ook een offer daarin, hulle sit die sere wat hulle opgedoen het en op hulle lei was, en gouden meisje moet dit nie van hy vra om dit te verduidelik nie, asseblief. Sit hulle op saam in hierdie, by die ark, en daar is dit op die wa, en al bulkende stap hierdie twee osse reguit Israël toe. Dit beteken hulle was baie ongelukkig. Hulle het niks daarvan gehou nie, maar daar gaat hulle. Koeie, wat het ek gesê? Daar stap die twee koeie, los die kalvers, en die woord van die Here sê iets baie interessant. Hulle kom aan by Bet-Sames. Bet-Sames is die eerste stad wat jy kry, en is nogal een Levitiese stad. Waarheen stap die ark? Na een Levitiese stad toe. Kijk hoe interessant, kijk hoe God in beheer van alles. In die begin van die graanoes, dit is so juni juliese kant. Bet-Sames in Hebreeuws beteken huis van die son. Bijbel sê vir ons, en hy kom aan in die veld van Josia, en daar gaan staan hy. Onthou wat is Josia? As jy kon onthou die boek van Josia, toe ons dit hanteer het, Josia in Hebreeuws is wat? Joshua. Dit is die naam van Jesus in Grieks. Grieks is Jesus. Hebreeuws is Joshua. Afrikaans, Jesus. Hy kom aan in die veld van Jesus. As jy het so oorvertal. Nog verder, by die rots van offerhande, waar kom hy aan? Die rots van offerhande. Precies op die plek waar hy moet wees, daar kom Godse teenwoordigheid aan. En hier gaan staan die twee koeien. Die Bijbel sê vir ons, en die mense van Bet-Sames, dis die Levite, ons wys gou vir jou waar is dit, daar is Bet-Sames. Daar was gat, Ekron, toet allemaal om al gehaat, niemand wil om die ark heen nie, van Ekron af stuur hulle om, daar stap hy oor die grens, Bet-Sames, en hy stop net daar. En hier gebeur weer iets, nou moet u mooi luister, die Filistyne, die heidene, leer om God te vrees. Kan u dit sien? Hulle leer om God te vrees. Hierdie God speel jy nie. Hy leef. Nou kom Israël. Nou kry hulle die ark. Hulle is verskrikkelijk blij. O, hulle juig. En hulle kry die klomp muise daar so. En hulle kry die swere wat hulle daar ingesit het. En nou wil hulle kyk, is alles nog daar. En hulle maak die ark oop. En hulle kyk binnen in die ark. En die woord van die Here sê, en 50.070 mense sterf net daar. Hoekom? Jy sien die oomblik wanneer jy die ark vat, en jy haal die deksel af, die deksel se naam is, the mercy seat, die genade troon, waar die bloed op is. Die oomblik as jy hom afhaal, binnenkant lê wat? Die wet. Die wet. En die Bijbel sê vir ons, vir die mens wat sondig, die moet sterwe, maar as jy nie genade het, en die bloed het nie, wat gaan met jou gebeur? Jy sterf. Die loon van die sonde is die dood. Want jy oortree. Letterlik, oor die 50.000 van hulle val net daar mors dood neer. Hulle het binnen die ark gekyk. Hulle het nie na die ark gekyk nie. Hulle het binnenin gekyk. Hulle het gekyk sonder die bloed, hulle het gekyk sonder Godse genade. Die woord van die Here sê,
Toe daar die mense sterwe, toe loop het soos 'n veldbrand deur daai hele Israel, en allemaal sê, hierdie God gaan ons vrees, pas op. Ek wil gou jy moet snap wat het hier gebeur. Israel het tot op hierdie stadium nog nie tot bekering gekom nie. Daar was iets te kort gewees die hele tyd. Hier wat was dit? Israel vrees God nie. Ons gebruik hom. Ons gebruik God, soos ons wil. Ons gaan aan met ons sonde, as ons om nodig het, gaan haal ons gou die ark, ons het ons godsdienstige handelinge, en God moet saamspeel, want hy is gedwing vir hierdie saak. Is dit hoe dit werk? Tot jy God leer vrees. En vir die eerste keer ontdek hulle hierdie God, wat heilig is. Jy speel nie met hom nie. Jy gebruik hom ook nie. Hy is God. En by hierdie geleentheid kom 'n deurbraak by Israel. Die manne van Kirjat Jachim, kom ons gaan net terug daar na die kaart toe, Kirjat Jachim, daar is dit, hulle het gegaan en hulle het die ark gaan haal. Hierdie mense sterf, Levitiese stad, hulle gaan haal die ark, en is interessant, nou gee die Bybel vir ons die name, Abinadab het die ark gaan haal, en Eliezer, Abinadab se naam in Hebreeus beteken vader van genade. Is interessant. Eliezer se naam in Hebreeus beteken God het gehelp. Hulle sien God se genade, en is hier waar Samuel besig is om te praat. Samuel roep die volk by mekaar, en hy sê, nou kan ek praat. Nou kan ek praat. Julle het God leer vrees. Verstaan julle nou, julle moet van julle afgode ontslae raak. Julle wil hê God moet vir julle veg. Hy is die God wat lewe. Kyk wat het hy gedoen met die Filistyne. Dink julle hy veg teen die Filistyne? Hy veg teen hulle. Maar het hy vir julle geveg? Nee, hy het nie. Hoekom? Kom tot bekering. En Samuel kry dit reg om die honderde jare se afgoderry te breek. Nou vrees Israel God. En hulle daai eerbied vir hom. En die woord van die Here sê vir ons, en hulle kom daar by mekaar en hulle sê, nou gaan ons klaar maak met ons sonde. Ek wil net vir jou sê, daar is 'n tyd om met mense te praat, weet jy dit? Ons wil altyd met mense praat, weet jy, daar is 'n tyd om met mense te praat, Samuel stil gebly tot hier toe. Sal ek ooit vergeet, toe ek een keer, ek dink het was so 1 uur die nacht, bel iemand vir my en sê, oor die help vir ons, hier is 'n duiwel besete seun, het gaan verskriklik rof, kom help ons asseblief, kan jy? Ek sê, nee, kom, ek kom. Kom daar, toe is die seun waarachtig duiwel besete. Maar die hele klomp jong mense sit, hulle sit so 'n hele klomp, was 'n partytjie gewees, toe raak die seun besete op die partytjie. Saam gedrink, saam musiek geluister, saam gejol, toe raak hy duiwel besete, eers maak ek hom stil, bind hom in die naam van die Here Jesus, en weet hy, ek besef hy se goddelike oomblik. Ek draai om, ek stap na die jong mense toe, ek sê, julle het nou gesien wat het gebeur, ne? Nou kom ek vraag gou vir julle, julle het saam gedrink, saam gejol, julle gesien wat het met hom gebeur, wie van julle ken die Here? Niemand. Na een daai oggend, toe lei ek al daai jong mense net daar na Jesus toe. Dit was die regte oomblik, hoor jy dit? Sal ek ooit vergeet hoe ek kapelaan was in die militêre gevangenis. Stap daar 'n kleerling jong seun in en die oukie was duiwel besete gewees. Gewoonlik dan gevra ek iemand om saam met my te kom bid en wat 'n geleentheid. Ek sê vir die oukie, ek gaan vir jou bid, wag net 'n oomblik hierso. Ek stap in die kantoor in en al daai klomp korporaals en luitenante, die hele kantoor sit vol.
en ek kry 'n goddelike geleentheid. Ek sê hoor hierso, ek wil saam bid vir 'n jong seun, ek weet hy's duiwelbesete. Wil julle nie asseblief iemand wat waarlik weergebore is moet saam met my bid? En ek staan daar en ek sê vir elkeen, wie van julle ken Jesus? Al die klomp kopperaals, al die klomp luitenante, wie ken Jesus? En ek gaan so ek sê, ken jy Jesus? Ken jy Jesus? Gaan jy saam met my bid? Ken jy Jesus? Een oomblik. En weet u, daai hele kantoor vol kopperaals en luitenante, ek stap later daar uit nie een wat saam met my gaan bid. Maar toe ek daar uitstap, toe weet ek, het was 'n goddelike oomblik. Hulle het elke een na my toe gekom en vir my kom sê, of ek is teruggeval, of ek het nog nooit my lewe vir die Here gegee nie, ek het onder die diepste oortuiging gekom, net terwyl ek daar was, hier gee ek my hart vir Jesus, help my asseblief. Wat 'n geleentheid. En jy gaan sulke geleenthede met mense kry, hulle is in daai krisis, hulle besef wie is God, jy kan praat. Wat 'n geleentheid. En die deur is oop om te getuig. En Samuel sê, bekeer julle, los julle Baals in die Astartes. Baals in Astartes, jy moet gou verstaan wat dit beteken. Hierdie was seksuele gode. Om Baal uit die winterslaap wakker te kry, moet hulle vir Astarte kry, sy is die vroulike godin, in die later jare het hulle vir soos baie borste wat sy gehad het, Ceres lyk ook so, hulle is een van die name van Astarte, sy het al die borste reg rondom haar, en dit is hierdie vrugbaarheidsgodinne, seksuele orgies wat daar plaasgevind het, dit was in daai tyd, vandag noem jy dit Playboy, pornografie, en die Here sê bekeer julle daarvan, stop julle nonsens, hoor julle, los dit uit, breek daarmee, en Israel kom by daai punt, waar as jy ons breek met hierdie goed, en hulle is daar by Mispa by mekaar in die, en Samuel sê vir hulle, kom ons soek die Here, kom ons bid, en die Here sal vir julle oorwinning gee, nou moet julle ontdek, die Filistyne het nog nie kom aanval nie, want hulle lek nog hulle wonde, hulle so pas met die God van Israel te doen gehad, so hulle lek hulle wonde, hulle wil nie gauw met Israel kom veg nie, maar hier is hulle by Mispa, en weet wat gebeur, die Filistyne kom achter, maar weet wat, ons moet maar aanval hier so, en die woord van die Here sê vir ons, hulle kom by die steen van Ebenezer vir die tweede keer, dieselfde plek, met dieselfde vijand, maar hierdie keer heeltemal 'n ander geveg. Hoor jy die boodskap? Woord van die Here sê vir ons, dis waar Samuel vir Israel sê, tot hiertoe, by Ebenezer, tot hiertoe die Here ons gehelp. Nou draai julle om van julle afgode, julle sien God leef. Hy leef mense, hy sal vir jou veg, hy sal vir jou stry. En terwyl Samuel besig is om die offer te bring, toe kryp die Filistyne al nader. En toe die Filistyne nader kryp, toe sê die woord van die Here vir ons, en die Here het begin donder, met donder weer, oor die Filistyne, toe begin God met hulle, teen hulle veg. Dis nie wat gebeur hier? Dink jy God leef? Dink jy antwoord gebed? Dink jy die Here breek vir ons deur? Hy doen dit, maar daar moet versoening wees, daar moet bekering wees, en die woord van die Here sê vir ons, en die Here het so die weerligstrale oor hulle gestuur, en hulle so verwar, en hulle in so toestand gedompel, en net daar, verslaan Israel die Filistyne, wen hulle, met so 'n groot oorwinning, maar die woord van die Here vir ons sê, en hulle het die Filistyne verslaan, en selfs die stede wat hulle afgeneem het, met vorige oorloë, het hulle teruggeneem, hulle het so oorwinning gekry,
Die woord van die Here sê, tot met die Amorite, wat oor kan die Jordaan is, die het hulle tot vrede gehad in die tijd van Samuel. En Israel het vrede gehad. Jy sien diezelfde plek van neerlag het oorwinning geword. En ik denk, jy het tot nu toe die boodskap duidelijk verstaan. Wanneer een mens met jou nonsens aanhou, ga je achterkom, en jy gaan vir jouself vra, maar is die Here daar? Antwoord hy nog gebed? Veg hy nog vir my? Die hele verhaal vertel jou, maar die Here veg vir ons. Die Here is daar. Sy krag het nie opgehou nie. Maar die Here vra dat een mens eerst van sekere dinge moet loskom in jou leven, bekeer jou, los daai dinge, en jy ontdek een God het vir jou veg. Jy ontdek een God wat vir jou stry. Diezelfde plek van neerlaag, Ebenezer, het die plek van oorwinning geword. Die eerste keer was een totale mislukking. Die tweede keer, een totale oorwinning. Ek wil net vir jou sê, dier, jy bid nie verniet nie. Dier, kan ek net vir jou sê, dat die Here lewe. Ek en jy, en elke kind van die Here, kom in een of ander tyd, met een van hierdie twee oorloë in jou lewe te staan. Daai tyd wat het voel, die Here antwoord nie gebed nie, daai tyd wat dit vir jou voel, maar weet jy wat, die Here breek nie vir my deur nie, daai tyd wat het vir jou voel, maar weet wat, die vyand wen hierso. Jy kom selfs dalk later by die punt van een Ikabod. Dit is een baie groot laagtepunt. Here, het is voorbij. Het is nie voorbij nie. Die Here leef nog al die tyd. Sy krag het nie afgeneem nie, hy is God. Leer om vrees. Kom by die punt waar jy vir die Here sê, Here, hier is ek. Maak skoon. Bekeer. En jy sien hoe veg die Here vir jou en hy draai die selfde neerlaag om in die grootste oorwinning. Pas op vir die goed wat ons spaar. Ons wil die Here dien en ons wil die Baals dien. Nie kan nie. Een geweldige les wat vir elke kind van die Here groot, groot deurbraak bring. Misschien is jy in jou geestelike leven al reeds by die tweede keer van die Ebenezer. Voorheen het jy dinge gespaar, maar jy het God leer ken intussen. Jy het geleer hierdie God leef. Hierdie God antwoord gebed. En jy rig daai steen op as 'n getuienis en jy sê, Here, tot hiertoe veg u vir my. Tot hiertoe stry u vir my. U getrouheid hou nie op nie. En jy sien hoe veg die Here vir jou. Die Filistyne kry nog net nader aan, slaat die Here al die weerlig strale, reg? Die Here veg vir jou. Mag jy een besonderse les leer, want hier is een geestelike ding, wat ons elke keer moet leer in ons leven, die twee, gevechte, by diezelfde plek, met diezelfde vijand, as jy die Here ken en dien, hy draait om die grootste oorwinning. Kom ons buig ons hart voor hom. Vader, dit vat een paar hoofstukke, maar somtijds een baie lang tyd in ons levens om hierdie goed te leer. En Vader, ek weet dat die woord spreek so duidelik in ons hart. As het vir ons oopgaan en ons verstaan, ons God lewe is groot, maar hy is ook heilig. Sonder die bloed is daar nie genade nie. Sonder die genade is daar nie verlossing nie. En Heer Jesus, dankie dat ons weet, dat ons voor u ons knie alleen sal buig, en die oorwinnende krag van Jesus in ons leven sal ervaar. Seën ons ook, Here, as ons hierdie woord gaan uitlewe in ons eie leven. In Jesus' naam, amen.